Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Een van die eienskappe van vrees is dat dit jou van al jou kreatiwiteit en selfwaarde beroof. En hoe langer dit in jou lewe teenwoordig is, hoe sterker word dit. En dit groei gewoonlik deur woorde. Nie net deur ander mense se woorde nie, maar veral deur die woorde wat jy vir jouself sê. Dit is juis wanneer jy vir jouself goed sê soos, daar is nie 'n manier dat ek dit gaan maak nie. Dat jy self 'n duik in jou wapenrusting slaan en jou doeltreffendheid beperk. En as jy vrees toelaat om sy gang te gaan, sal dit naderhand soos 'n siekte in jou lewe word. So wat doen 'n mens wanneer jy sukkel met vrees? Die antwoord op jou vrees is om ten spyte daarvan met vrymoedigheid vorentoe te beweeg. Met ander woorde, jy staan op teen daardie vrees. Jy sien, vrees reageer nie op logika nie. So jou enigste kans om van vrees ontslae te raak, is om God te vertrou en die vrees reguit in die gesig te staan. Een ding wat ons nooit moet vergeet nie, is God sal nie die Jordaanrivier voor jou skei totdat jy jou eerste tree gegee het nie. Jy vat 'n stap in geloof en dan wys God jou die pad. So neem vandag 'n stap in geloof en kyk hoe vrees in die proses verkrummel, terwyl God jou lei waar jy moet wees. Hier is 'n belofte uit God se woord wat vandag net so waar is as wat dit was toe dit die eerste keer gespreek is. Jesaja 41 vers 10 sê: Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, ook help ek jou, ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. Wanneer die woord praat van God se regterhand, verwys dit ook na sy gewilligheid en krag om namens jou op te tree. Net 'n paar hoofstukke verder sê God in Jesaja 43 vers 1 vir dieselfde mense: Wees nie bevrees nie, want ek het jou verlos, ek het jou by jou naam geroep, jy is myne. Here, wanneer vrees aan my deur kom klop, herinner my aan al die dae in my lewe wat ek kan getuig van die goedheid en getrouheid teenoor my. Help my om vandag 'n stap in geloof te neem en om op te staan teen my vrese. In Jesus naam bid ek dit. Amen.